Baie welkom by Versteekte Juwele. Miskien het jy ook al 'n prentjie gevorm of gesien van Jakob wat stoei met 'n engel met vlerke. So word dit soms in kunswerke voorgestel, 'n engel met vlerke. In Hosea 12 vers 5 lees ons dat Jakob met 'n engel gestoei het. Maar net in die vorige vers staan daar dat hy met God gestoei het. In die Ou Testament kry ons die figuur van die engel van die Here. En dit is maar God wat in menslike gestalte verskyn. Soos ook aan Gideon. Nou beide Jakob en Gideon het geweet dat hulle eintlik met God te doen gehad het. Maar hoe moet ons verstaan dat God Jakob na die nag se stoei nie kon ondersit nie? En toe het hy 'n truc uitgehaal en Jakob op die heup geslaan. God se grootheid kan ook tot uitdrukking kom daarin dat hy klein kan word. En by uitstek sien ons dit in die menswording van die Seun van God. Hy het in ons swakheid, in ons menslike lewe ingekom tot in die uiterste, die dood self. Hy tree in ons broos menslike lewe en kom deel so in ons swakheid. Juis om ons van binne te kan nuut maak en as nuwe mense kan laat voortgaan. Toe Jakob op die heup geslaan is, het hy mank verder geloop. Maar tog was hy 'n nuwe mens. Hy het 'n nuwe naam gekry, Israel, die Israel van God. En hy kon ook so as 'n nuwe mens die lewe tegemoet gaan. En dit werk vandag toe ook nog so, dat as ons Christus ontmoet, dan ontdek ons ons eie swakheid op 'n nuwe manier. Maar tog is ons dan as mense wat nuut gemaak is, in staat om met nuwe krag te kan voortstap. Ons is broos in ons eie krag, maar sterk in Christus. Ons het nou 'n doelgerigte, sterk mankloop.